Kom ons praat oor iets. Mense wat sê jy is lui en daarom dis die rede hoekom jy oorgewig is, jy is lui, jy moet net oefen. Hulle weet nie waarvan hulle praat nie. Dit is wat jy eet wat veroorsaak dat jy hoë insulienvlakke het, wat veroorsaak dat jy oorgewig is. So jy kan oefen, maar as jy die verkeerde kos eet, dan gaan jy hoë insulienvlakke kry, wat gaan veroorsaak dat jy gewig optel. So insulien laat jou vetselle groter word. Dit word nie meer nie. Insulien maak jou vetselle vetter. En as jy koolhidrate eet, te veel koolhidrate, dan gaan jou insulien piek, want jy gaan te veel bloedglikose in die bloed hê. Dis hoekom insulien opgaan, is om my bloedglikose uit die bloed uit te haal wat te veel is. So, wat is die antwoord? Die antwoord is, vat beheer van waar jy is. Raak ontslaaf van die koolhidrate, sodat jy ontslaaf kan raak van die insulien wat te hoog is. Hoë vlakke van insulien gee vir jou hoë urinesuur, dit gee vir jou hoë bloeddruk en dit maak jou vet. So, dis nie dat jy lui is nie, jy eet die verkeerde tipe kos. WhatsApp my, Carnivore Keto Word Coaching, dan doen ons 'n coaching sessie. Kaloriebeperkende dieete is 'n mors van tyd. Die carnivore is volhoubaar en die ketovore is volhoubaar, want ons kalorie beperk nie. Jy eet tot jy versadig is. Maar jy moet carnivore reg doen. As jy carnivore en ketovore verkeerd gaan doen, kan jy steeds hoë urinesuur kry. En ja, jy kan ook hoë insulien kry as jy byvoorbeeld te maar eet. En daar is baie faktore om in ag te neem. My nommer is in die bio, WhatsApp my. Coach al vir 6 jaar op die carnivore dieet. Ek is 7 jaar en 11 dae op die carnivore.